Faktorisering graad 8, gemene faktor of 'n gemeenskaplike faktor, beteken dat 'n getal of 'n simbool in die alfabet moet dieselfde wees of kan uitgedeel word. By die eerste sommetjie het al twee getalletjies 'n 2 wat gemeenskaplik uitgehaal kan word of weggedeel kan word. As hy uitgehaal is die getalletjie, maak ons hakie oop en dit wat oorbly na hy weggedeel is, kom binne in die hakie, eenvoudig soos daai ene, en die som is klaar. As ons kyk na 'n langer sommetjie, waar die getalle ook verskillend is, moet die gemene faktor nog steeds gedeel kan word. En as ons kyk na die getalletjies 2, 6 en 10, kan ons almal deel met 'n 2. Die skeiding moet plaasvind by 'n plus of 'n minus teken. So ek kan weer die getalletjies deel met 'n 2 en wat oorbly is dan 'n x by die eerste een, die plus bly dieselfde, 6 gedeel deur die 2 word 3, die y kom net so af, die minusteken bly dieselfde en 10 gedeel deur 2 word 5 en die z kom net so af. En dit is gemene faktor graad 8.